Ek sal vir altyd my ouma en my oupa se verhouding vat as wat ek wil hê. Daai wat meen, like, my ouma het nooit geleer kar ry nie. So op die einde dan sal my oupa haar haarsalon toe gevat en dan sy buite die haarsalon vassit en wag totdat sy klaar is en haar dan weer huis toe vat. Like, dit is wat ek wil hê. Beautiful. Op jou ou age nog handjies vashou en liefde goedjies vir mekaar sê en ek het nooit die voorreg gehad om my ouma en oupa as 'n tiener en groot mens te ervaar nie. My oupa is baie jonk oorlede. Maar as ek luister na hoe my ma praat van hoe my oupa my ouma behandel het, nê, nee, ek sê dis goud. Maar weet jy wat is nou weer die ander gedeelte van daai liefde is hulle het mekaar gekies elke dag. Hulle het nie net 'n replacement gaan soek nie. Exactly. Jy moet jou persoon elke dag kies. Dis so belangrik. Jy kan nie net aanvaar, okay, ek het nou vir die persoon gesê ek is lief vir hulle, so hulle moet dit nou weet. Ek hoef dit nie weer te sê nie en hulle moet bly. Dit So, gaan my nie sussie werk daar- nie. My sussie sê nou hy het baie keer vir my ouma gesê sy moet klaarmaak. Hy wil haar iewers heen vat en dan ry hulle net om die blok. Oh, julle. Maar die ding is like, kan jy imagine daai mooi om so saam met iemand oud te word en vir iemand te sê, "Hoor hierso, jy's my mens, ek kies jou. Maak nie saak wat die lewe ons gooi nie. Al ry ons net om die blok. Gaan maak mooi." Maar ek sal nooit vergeet hoe hulle liefde. Hulle het my ouma het vir my die storie vertel. Like, sorry, nou is ons nou heeltemal van topic af. Ja, ons praat oor liefde, dis waaroor dit gaan. Maar daar was 'n skool sportevent gewees by haar skool waar hulle gegaan het en my ouma Groetjie het haar gou winkel toe gevat dat hulle moet gaan koeldrankies of iets koop, né? En toe sy uitkom, toe maak my oupa vir haar die deur oop. Sy het nie geweet wie hy is nie. Toe maak my oupa vir my ouma die deur oop. Toe my ouma in die kar klim, sê sy vir my ouma Groetjie, "Ek gaan eendag met daai man trou." Toe sê my ouma Groetjie vir haar, "Moet nou nie laf wees nie." Oh. En hulle het getrou en hulle was, wat ek kon gesien het, was hulle happy geweest. Ja, hulle was ordentlik grootgemaak met Geduld. waardes. Geduld vir mekaar, dis wat dit is. Ja. Baie. Jy moet baie geduld hê met jou mens, want kyk hier, die lewe kan vir jou rondgooi elke liewe dag, nê? Nee? En ons nie 'n garantie dat ons gaan weet hoe om dit te handle nie. Dit gaan ons om en dom maak. So wanneer jou partner in daai situasie is, 100% geduld. Baie geduld. Baie geduld, baie liefde, baie respek. Verstaan net. Ja.